Jou daaglikse CLF inspirasie, die wingerdstok. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. Johannes 15 vers 5. Hierdie keer het Jesus die wingerdstok as voorbeeld gebruik. Jesus is die wingerdstok en sy Vader die boer. Ons teksvers sê dat ons die lote is. Soos ons weet, snoei mense die wingerd sodat daar 'n beter oes kan wees. Lote wat nie vrugte dra nie, word afgesnoei en weggegooi. Elke dag moet ons goeie vrugte dra. Met ander woorde, ons moet goeie dade doen en vir ander wys dat ons kinders van God is. As ons nie daardie goeie vrugte dra nie, word ons afgesny en is ons nie meer kinders van die Here nie. Ons moet elke dag vasgegroei aan Jesus bly, soos die lote aan die wingerdstok vas is. Dan kan ons vir die wêreld wys hoe om goeie vrugte te dra en so God se naam hier op aarde groot maak. Kom ons bid saam. Here, snoei my reg sodat ek meer vrugte kan dra. Amen.